waar kyk, waar fokus ons wat gelowiges is? Ons kyk vorentoe. Ons fokus op die einde. Ons fokus op die dag wat God gaan die aarde finaal nuut maak. En ons saam met hom op hierdie nuwe wêreld gaan lewe. Die lewe is soos 'n atletiek wedloop. Ek kyk nie terug na wat ek klaar gehardloop het nie. Ek kyk nie terug na die foute wat ek gemaak het nie. Ek kyk nie terug na die kere wat ek gestruikel het of geval het of gaan sit het nie. Ek kyk vorentoe na die einde. Ek sien die eindstreep en ek fokus daarop. Daarom is aangrypend dat die Hebreërs skrywer sê dat ons hardloop hierdie wedloop met ons oë op Jesus gerig. Hy is die begin van ons geloof. Ons glo omdat God vir ons geloof gee. Dit kom nie uit onsself uit nie. Maar Jesus is nie die begin van ons geloof nie. Hy is ook die einde, die volleinde. Hy maak dit vol aan die einde. Hy sorg dat aan die einde dit wat ons glo gaan gebeur. God gaan sy wêreld nuut maak. God gaan vir ons nuwe liggame gee. Ons gaan saam met hom op sy nuwe wêreld leef en heers saam met hom. En daarop fokus ek. En omdat ek op die einde fokus, maak ek met my lewe seker dat my lewe op koers is. Dat my lewe in die rigting van hoe ek weet dinge gaan eindig beweeg. Dat my lewe al hoe meer word soos wat dit eendag gaan wees. Een skrywer het gesê die doel van my lewe is om my karakter so te vorm dat ek reg is vir die lewe hierna. Dat ek al hoe meer 'n mens word wat sal inpas in hoe die nuwe wêreld gaan lewe. Dat ek al hoe meer vandag lewe op 'n manier waarmee ek sal kan aanhou as God eers die wêreld nuut gemaak het. Waar fokus ek en jy? Kyk ons terug. Ons kyk na ons foute en ons sondes. En dan raak ons moedeloos en ons voel ons is nie goed genoeg nie. Kyk ons vas in vandag en dan word ons verstrengel in die dringende goed. In die goed wat ons so maklik ons tyd en ons aandag inslurp. Onthou ek die wenstreep. En ek kyk vir Jesus. En ek lewe vandag daaruit en daarvoor. Gelowiges lewe uit 'n remembered future. Here God, dankie dat U die begin van ons geloof is. Dankie dat U vir ons geloof gee. Dankie dat U ons geloof ook volleindig, volmaak aan die einde. Dat ons kan weet hoe die wedloop eindig, dat U die wêreld nuut maak. Leer my, help my om al hoe meer so te lewe, dat my lewe sal inpas in die nuwe wêreld. Leer my al hoe meer vol van U te word, sodat my karakter sal verander. Amen.